Goeiedag, ek lees vir u uit Vila se kind, geskryf deur Daleen Matthee. 'n Ou vrou sonder tande met 'n tydkappie op het in die hoek by die vuurmaakplek gestaan en sy het anders as die ander na hom gekyk, asof sy vir hom jammer is. Hy sou vir haar vra hoe om uit die bos te kom. Van die kinders het aan hom geraak en hy het hulle geskop. Los hom! Het die ou vrou met die kappie op hulle geskel. Kan julle nie sien hy is gedaan en hy's bang nie? Die ou vrou sou hom wys waar die pad Landekloof toe is. Hy wou net eers slaap. Lukas! Het die man gesê en oor hom gebuk. Kyk op en groet jou broer Willem en jou suster Nina. Hy het nie opgekyk nie. Los hom, Elias, het iemand gesê. Maar die man het ongeduldig geword. Hy het op die pad al begin ongeduldig raak. Groet jou broer en jou suster, Lukas. Los die kind, Elias, het die ou vrou geraas. Hy's verwilder. Hy moet eers gewoond word om weer by die huis te wees. Dit was soos 'n deur wat toeklap. Die ou vrou het ook gedink hy is Lukas. Sy sou hom nie die pad wys nie. En die huil het sonder keer by sy neus en sy oë begin uitstroom.